My naam is Hein Vosloo. Ek was die lid van die Weermagse Elite Verkenningsregiment, beter bekend as die Rekkies. Ek lewe omtrent my hele lewe lank al in die bos en is 'n oorlewingsspesialis wat vir die volgende 3 dae bo op die Magaliesberge moet oorleef. Ek gaan julle wys hoe om vuur te maak, wippe te stel en kos en water te kry. Magaliesberg reeks is omtrent so 120 km lang. Hier vind mens nog luipits, hyenas en baie giftige slange. Om bo op die berg en ver van mense te kom, het ek die hulp ingeroep van 'n chopper. Laat my so bietjie dink aan my ou Amida. Die chopper het my nou net afgelaai bo op die Magaliesberg. Ek moet net uit die wind uitkom en dan besluit wat ek gaan doen. Bo op die Magaliesberg. Hierdie word nou my huis vir die volgende 3 dae. Ek sal moet oorleef met wat ek in my sak het, wat ek vasstel. Warm baadjie, 1 waterbottel. Mense is nice met my hierdie slag. 'N blikkie mystery. Natuurlik soos die mense sal doen, is al lankal verval. Een is omtrent gelukkig. Pakkie peanuts. Klein bietjie peanuts in. En dan het ek 'n oorlewingssakkie. Ons kyk wat in my oorlewingssakkie is. My multi-tool. Ek het 'n flint striker. En dan 'n mediese kit, 'n driehoekverband en surgical handskoene. Dit is wat ek by my het. Hierdie Magaliesberg is ontsettend droog. Al wat ek om my sien is droog gras, droë bosse, droë blomme. Alles is droog. Ek glo nie ek gaan veel kos of water hier kry nie. So my beste opsie is, die wind kom van my agterkant af. Ek gaan oor die berg loop, laat die wind agter my is. Dat ek uit die wind uitkom. En dan sal ek 'n besluit neem wat ek vir die res van die dag gaan doen. Hey! Hierdie vols gee my 'n idee. Miskien moet ek 'n paar trap stel. Hierdie gaan nie maklik wees nie. Ek kan dit nou al sien. Kos, water. Alles gaan nie 'n probleem raak bo op hierdie berg. Eerste keer wat ek in die wind uit is. Mooie stuk groenigheid. Die enigste plek wat ek in die omgewing sien waar moontlik aan kos en water wees. Die res is soos woestyn, is kaal en is leeg. Gaan gou daarop kyk. Gras en klippe is definitief slangwêreld. Kyk nou net. Ek is bo op die Magaliesberg. En hier lê 'n leeg bierbottel. Dis kan amper nêrens meer op ons planeet gaan waar mense nie goed net so in die veld gooi nie. Dit maak my so kwaad, hè. As ek hom nie kan gebruik nie, sit ek hom in my rugsak, vat hom saam. Ek gaan hom nie in die veld los nie. Goeie plek uit die wind uit. Die enigste probleem is die son gaan nie vir jou seermaak.
Dit is 'n bitter moeilike situasie waarin ek myself bevind. Ek het baie min kos, baie min water. Ek gaan vir my 'n ordentlike skuilplek soek waar ek moontlik 'n vuur kan maak. Dat ek dan ook nie hierdie droë veld aan die brand steek nie. Om nou te ver vooruit te beplan op die berg. Dit gaan net tyd mors wees. Gedink is moontlik goeie kos. Stink springkaan. Ruik glad nie lekker nie. En ek smaak kampou en rus. En ek my kampie kom maak. Dis baie roetes wat diere inbeweeg. So dit sal goed werk vir traps. Groot bome wat die tarantale en so in sal kom sit in die aand. Dink ek sal redelik suksesvolle kampie kan bou. Sy. Belangrikste vir my vandag is ek wil so ten minste 2 traps uitsit. Een vir voëls en dan een vir gronddiertjies. Hoopelik kan ek een vang. Amper 2 meter dubbeltoue, so ek het 4 meter tou. Nou moet ek net die paadjies vind. Ek kyk of ek nie klein spoorpaadjies kan sien waar die tarantale loop of klein diertjies loop nie. Sodra ek dit het, die rest is eenvoudig, dan stel ek my strikke. Sê, gaan hou. Hy is mooi sterk. Wow. Nee, wat, hy sal werk. Gooi my byt hier so in die trap en ek beweeg hierdie stokkie. Trap byvoorbeeld hier in, beweeg hierdie stokkie uit, tjoep, skiet die ding op, vang hom aan die voet. Ek het 'n blikkie kos wat al amper 'n jaar voorby sy vervaldatum is, maar ek het al van hulle geëet wat langer by vervaldatum is. Dit is definitief vrot. Dit is die maklikste wat ek op 'n woord kan kom. En dit is al kos wat ek het. Ek kan nie daai kans wag om hierdie te kook en te eet nie, want as dit my maag aantas, dan gaan ek net baie vinnig gedehydreer as normaal weg. So, al waarvoor dit sal goed wees, as ek traps bou en ek gebruik dit vir aas. Ek het 'n vuurmaakplek gemaak wat voorberei is. As dit koud raak, kan ek dit vinnig aan die brand steek. Maar ek glo net gaan nodig wees hierso nie. Ek is heel uit die wind uit. En die weer is aangenaam. En ek is moeg. Ek het besluit om klaar te maak vir die dag. En net te rus en dan môre verder te gaan. Ek hoop net ek vang iets in my traps. En my maag begin nogal te knor van nou. En nou baie koud geraak hierdie uur so voor die son opkom. Ek besluit om my klein vuurtjie aan te steek om hierdie ou bene van my warm te maak. Ek moet sê dit werk.
Ek het besluit om net hier te bly vir die res van die dag. Môre uit te stap. En dan hopelik met die chopper te erfje. Wat ek nou besig is om te doen, gaan vir my 5 verskillende traps bou. Ek is seker af van as ek 5 verskillende traps in hierdie area opsit, moet ek iets vang. So dis my dag, heel eenvoudig. Bly hier so, bou traps. Sit op, hopelik kry ek iets, maak vuur, eet dit. Môreoggend berg op, kyk of ek die chopper kan kry. My tweede dag, ek het 1 bottel water gehad. Die rede ook, hoekom ek hierdie water nou drink, of in hierdie bottel ook 'n trap bou. 1 trap. Ek het 'n blikkie, ek het my kos uitgegooi op 'n blaar. Aan die ander kant, ek sal hulle nou nog gebruik. Vir my traps, 1 trap, 2 trap, 3 traps, 4 traps, 5 traps. Daar is al die materiaal waarmee ek my traps gaan bou. Ek het nie baie tou nie. Ek het daar 1 stukkie leer wat armband was vir my. Verder gaan ek hier's lekker rek in my baadjie. Ek gaan dit gebruik. Ek het 'n stukkie draad opgetel. Ek gaan my driehoeksverband gebruik vir my mediese kit en my surgical handskoene. Daar is alles wat ek het om my traps mee te bou. Verder het ek absoluut niks nie. So klein bietjie groot. In 'n oorlewingssituasie. Gebruik wat die veld jou bied en gebruik ook wat jy aan jou het. Ek sal al my klere opsny as ek moet. Hierdie slag is dit nie vir my nodig nie. Ek het rek en swaan. Ek het dit nodig. Sny dit, gebruik dit. Dit help nie, jy probeer die jacket mooi hou, maar jy gaan dood van die honger nie. Ek het nog een paar van my peanuts oor, ek wil het baie graag eet, maar met min water gaan die sout peanuts my net dorser maak. Gebruik ek hulle maar vir aas. Ek het een klein gleefje gemaakt, dat ek een peanut kan indruk. As 'n gaatjie aan die agterkant, trek jy die peanut wat hy mooi in die gat sit. En maak my loop. Wat nou gebeur is, die muis gaan in, eet die peanut. Sodra die peanut geëet is, slat hy toe. Daar is 'n manier wat hy uitkom het. So maklik soos dit. O, paar van my peanuts. Nie die trap vir my gooi. My slim uit, eet die peanuts. Muis kan nie uit hê. My derde trap, baie eenvoudig, word in die grond gesit. Ek het die my lepelstokkie op wat ek paar peanuts insit. Hierdie is my trap, die voeltjie kom, hy land hier op. Die stokkie is weg, hy is gevang. Ek gaan al my traps in een omgewing uitsit. Want ek baie meer kans, want as die kos gekonsentreer, alles wat ek is gekonsentreer, ek het 'n beter kans om dan iets te kry. Door hierdie droom mis, werk baie goed. Maak het fijn in my hand. Het verbloem net daai. My hand is 'n reek op die traps. Ek kan 'n bietjie aan die tou smeer. 4 verskillende traps. Vir verskillende diere. Voeltjies en knaagdiere. Hopelik kry ek iets. Ek is vol vertroue. Doodval trap. Moeilike trap om te stel, want die hele ding werk saam. Sit ek dan 'n klip. Ek gooi my kosie om hierdie punt. Sien, so. Speel op aan die plek. Loop dit voorbij nie. Wat nou gebeur is, ek gooi my kosie om hierdie punt. As iets hier deurloop, sy teen die punt kap. Hierdie kant of die kant
vou die hele contraption soos ek julle gewys het aan mekaar. Klip slam plat. Ek het kos. Ek moet iets vang. Daar by my kamp. Die klowe kom so by mekaar by my kamp en hy gaan verskriklik vinnig af. En daar's baie rotse. Ek vat nou maar die kans. Wie miskien nog 'n plek is wat ek kan grawe vir water of iets nie, want ek kan definitief sien in die reenseisoen is dit die roete waar die water sal volg. Dit is so baie motte. En goed hier rond is moet die water wees, muskiete. Duisende van hulle. Ek het julle gesê is water. Ek kan nie drink maar om saam te vat. My waterbottel is 'n trap. Maar ek het my nood handskoentjie saamgebring. Vir 'n geval. Nou kan ek hom nog gebruik ook. Nie veel nie. Maar baie meer as wat ek so ver al vandag gehad het. Dis my tweede dag op die Magaliesberge en ek is nog onsuksesvol om kos te kry. Dinge gaan nie maklik nie. Ek weet nie of julle hierdie kan onthou nie. Laaste aand wat ek op Survivor was, het ek hom gesteel by die tribe. Ek het hom nou nog. Wat net sulke spaaks uitskiet. Kom ons kyk of hy nog kan werk. Die geheim van die metode lê in 'n egalige gewrigsaksie. Die water. Ek het vier. Hopelik voor die son gaan sak. Is iets my genadig en klim in een van my traps in. Gaan ek 'n wonderlike aand hê. Kom trap toe, moenie as dit en roepie. Ek kan hoor die veldtrek baie meer lewendig. Voeltjies begin weer nou praat. Die son sak klaar. Nog 'n bietjie vroeg vir my traps. Maar ek is regtig honger. Voor my vuur heel uitgebrand is, gaan ek net vinnig ondersoek instel. Moet eintlik nog so 'n uur wag, maar gaan net vinnig kyk. Alles lyk nog doodstil. Vir my. My klip staan nog heeltemal op. Allemaal recht. Nog zo hier los. Die son is al so uur of wat op. En ek het 'n baie goeie nagrus gehad. My derde dag sonder kos. Ek gaan my kamp net my vuur nou bietjie sand opgooi. My traps net weer kyk voor ek loop. Pad vat dit in die berg op en dan moet ek 'n plan maak om te erf met daai chopper. Daar nog. Daar jene staan. Wil hem net afskop. Hierdie ding werk al soos 'n bom. Die een kan ek maar net so los. Biodegradable, so ek kan nie wat daai stokke worry nie.
Hierdie ene het gespring, maar het niks in nie. Die rede hoekom ek al my traps afgesit het, is net terwyl ek nou weg is, dat ek niks kan vang nie. Ons gaan niks hier achterlaat in die veld nie. Het ek hierdie stokkies vir my gesny. Wat ek gaan doen, as ek bo op die berg kom, dan bou ek vir my een rook sein. As die chopper my nie kan sien, ek gaan verskillende maniere probeer. Hier is my laaste optie, as hy kan vlieg en hy kan my glad nie sien, die bou ek vir my rookskerm. Mondelik kan hy dan my rook sien. Nou ja, die rest is dan makkelijk. Hy kom land, tel my op. En ek is weg van hierdie berg af. Hier is kilometers en kilometers berg. En die pilot weet nie waar ek myself bevind nie. My challenge is dus om sy aandag te trek, voordat hy verby vlieg. Uiteindelik, hierdie bult hier achter my, op vlakte is hier voor my. Ek wil graag my noodvuur hier gemaakt het, maar die wind is hopeloos te sterk. Kom vandag uit die noorde uit, en ek weet as ek hier vuur gemaakt, gaan ek die hele veld aan die brand steek. Hier voor my is so paar rotse. Hopelik krijg ek daar plek wat meer uit die wind uit is, dat ek een noodvuur kan aansteek. Ek het baie werk om te doen voor die chopper nog kom, so ek sal bykie my gat en raad moet kry. Maar eerste gaan ek vir my probeer om van my peanut pakkie een noodspiegeltjie te bou in die son en die chopper te plits met die son. Misschien sê net dit, as hy dit nie sien nie, gaan ek een noodvuurie bou. Iewers ter een veilige plek soek waar die chopper kan land. My kan optel en nie uitvat. Ek hoor hom. Waar is jy? Steek uit jou kop. Daar kom hy. Sien my, sien my! My peanut pak het hier gewerk hier. Hy moet hier die vuur van my in die gang kry. Asseblief vat net. As hy chopper weer draai wil ek kom sien. Vat. Kom, Nessie, vat. Sy. Kom. Vat, brand. Gerus by die Woes webwerf by kyknet.co.za vir eksklusiewe agter die skerm video's, kompetisies en vele meer.